Geliefdes, die skriflesing vir oggend, Filippense hoofstuk 3 vanaf die 7de vers. Die tema vir die prediking vir oggend is: al wat ek wens is om Christus te ken. Al wat ek wens is om Christus te ken. Voor ons lees, kom ons buig voor die Here in gebed. Ons goeie Vader, Here, baie dankie dat ons die seker wete het dat U hier by ons teenwoordig is. Here, dat U op grond van U belofte, toe U gesê het wat 2 of 3 in my naam saam is, sal ek by julle wees, dat U op grond daarvan hier is. En ons daaroor nie hoef te twyfel nie. En daarom is ons hier, Here, met 'n verwagting om U stem te hoor. Te hoor wat U vir ons sê, sodat ons lewe daardeur nuut gemaak en verander kan word, sodat ons U meer en meer kan verheerlik, soos wat U wil, dat ons meer en meer die mense sal word wat U wil hê dat ons sal wees. Seën ons vanoggend saam, Vader, ons bid dit in die naam van Jesus ons Here. Amen. Geliefdes, die tema, al wat ek wens is om Christus te ken, klink dalk 'n bietjie vreemd in die ore van mense wat goed in die lewe as baie belangrik beskou. En ek sou graag vanoggend wou weet wat is jou grootste begeerte? Ek weet nie, miskien is jou grootste begeerte om jou kinders wat in Nieu-Seeland is te sien. Of jou grootste begeerte is dalk om, soos my grootste begeerte op 'n stadium was, 'n hoë huis en 'n plat kar. Jy verstaan? Een hoë huis is een huis wat daar teen die, waar is die berg van hier af? Daar waar die berg is. Daar. Daar, so hoë huis daar teen die berg. Sulke verdiepings. En so platkar, so rooi AMG Mercedes met 'n 12-cylinder engine, jy weet. Man, ek is seker, ek sal baie indruk maak. Die dominees van hierdie ring, nee, hulle sal dink, boetie, sorry Johan, jy glim nog net so. Nee, Paulus sê nee, daar's ander dinge, nee, daar is een ander ding wat belangrik is, en dit is om Christus te ken. Nou skryf Paulus daar in Filippense hoofstuk 3, dan sê hy, praat hy 'n bietjie oor die dwaalleraars, oor die ouens wat nou sê dat die hoë huise en die platkarre belangrik is. En dan beroem hulle op alles wat vreeslik belangrik is op daai stadium in die oë van die volk. En dat hulle wil hê jy moet jou nog plat besny en al die goed, en die feeste, die feesdae hou en die offers bring en al die goeders. En nou sê Paulus, jy weet, julle kan nou nogal op die uiterlike dinge vertrou. Hy sê, as iemand meen dat hy op die uiterlike dinge kan vertrou, ek nog meer. En nou sê hy bietjie wat is sy situasie. Hy sê, ek is op die 8de dag besny, van geboorte af 'n Israeliet, uit die stam Benjamin, 'n egte Hebreër. In wetsopvatting was ek 'n Fariseer, in my ywer 'n vervolger van die kerk, in onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te kry, onberispelik. So Paulus, kyk, hy was 'n hoofman, nee, bly in, hy was geleerd en alles, nee. Maar nou skryf hy, nou sê, nou skryf hy, maar broer, daai goed, daai belangrike goed, nee, is waardeloos. Hy sê hier van vers 7 af, en ek lees nou die direkte vertaling vir die eerste gedeelte.
Maar wat voor mij een bate was, beschouw ik nou als een verlies ter wille van Christus. Inderdaad beschouw ik alles als waardeloos, ter wille van die uitnemendheid daarvan, om Christus Jezus, mijn Heere, te kennen. Ter wille van Hom het alles voor mij waardeloos geworden. En ik beschouw ik het alles als vullis. Dit is die woord wat in die directe vertaling gebruikt wordt. Ik wil een beetje verder gaan en sê, beskou dit alles als gemors, zodat Christus als bate kan bekomen. Ik wil jullie nou niet naar maken, nie, maar kom ik sê vir julle wat staan daar in die Grieks. Die woord is, hy sê, ek beskou alles als skubala. De skubala is die samenstelling van drie woorden: eis, wat betekent in, kuna, wat betekent hond, en balo, wat betekent gooi. Met andere woorden, dit wat in een hond is, wat hij gooi, en wat jij moet gras skoon maak achterna, dit is skubala. Kan ik het maar sê, honde ding is, nee. Dit is sy, hy sê, ek beskou al hierdie belangrike goed van voorwees in die gemeente, van voorwees in die sociale wereld, van voorwees, ek is die tweede rijkste van my rijk familie, of van my rijk vriende, daar goed nee. Dit zij is gemors. Want om Christus te kennen, dit is die bate wat ik wil bekomen. Vers 9, hy sê, en in hom bevind kan worden, niet met mijn eigen gerechtigheid, op grond van die wet niet, maar met die rechtvaardiging die de geloof in Christus, die rechtvaardiging wat van God komt. Door die geloof, ach, als ik Christus kan ken, die kracht van zijn opstanding en die gemeenschap met zijn leiding, die er aan zijn dood gelijkvormig te worden, dat ik zo so die opstanding en die dood kan bereiken. Ik wil graag die volgorde gebruiken wat die 83 vertaling het, en die van jullie wat nou samen in die Bijbel gevolg het, zal nou zien die 83 vertaling. Is op een andere manier net geformuleerd, sê diezelfde ding, maar hij sê, al wat ik wens is om Christus te kennen, die kracht van zijn opstanding te ondervind, en deel te hee aan zijn leiding, door aan hom gelijk te worden in zijn dood, in die verwachting, dat ik zelf deel zal hee aan die opstanding uit die dood. So is vier goed die, wat Paulus sê in die vers, hy sê, in de eerste plek, al wat ik wees, is om Christus te kennen. Nou, die implicatie daarvan betekent dat ik die kracht van zijn opstanding ondervind. Dat ik deel het aan zijn lijden, die er aan om gelijk te worden in zijn dood, en die verwachting dat ik zelf deel zal hebben aan die opstanding uit die dood. En die laatste opstanding uit die dood, specifiek om verewig saam met hom in die hemel te wees, nee, deel te wees van die skare rondom die troon van God, want as ek opstaan ook na die dood, opstaan om verewig te leven, dan is ek daar saam met Christus, nee. So kom ons kyk gauw bietjie net na elkeen van hierdie vier gedagtes om Christus te ken afsonderlik. Die eerste ene, om Christus beter te kennen, met andere woorden, om een intieme verhouding met hom te kan leven. Dit is om Christus te kennen. Nee, gaan oor een intieme verhouding met hom, om met een intieme verhouding met hom te kan leven. Dit is meer als om hom te kennen. Ik heb zo een video gezien, nou een aand, wat Meiring daar bij ons gewys het, gaan die ouens straat toe met een microfoon, en vraag hulle
vir mense op die straat, en wie is Jesus, of wie is Christus, nee, en dan hoor jy interessante opmerkings, ja, ek het al van hom gehoor, sê iemand anders sê, dis mos daai ou wat op die water geloop het, of daai ene wat die brood en, ja, nee, ja, daai, sê, ek hou baie van hom, die ene wat water en wijn verander het, en sulke goed is, nee, dat mense so idee het oor wie Christus is, nee, maar nou kry jy ander ouens ook, nee, boetie, dis die slim manne, hulle bestudeer die Bybel, weet jy, en ek het een half bykie van een bekommernis oor die Bybels van vandag, want hierdie ene is gelukkig in Suid-Afrika gedruk, is nou, baie van ons Bybels word deur die Bybelgenootskap in China gedruk, en dan moet jy nou nie te veel nabij aan die bladsye kom, nie, ek is bang, ek krij elke virus, nie. Ja, wat ek probeer sê is, dat die Bybel al die woorde op papier bevat, en dan dink mense, okay, dit kan ek nou bestudeer, om nou eindelijk achter te kom, wat eindelijk die waarheid is, en so, en dan kom hulle, dan praat hierdie ouwens nou van die rooi druk Bybel, julle ken van die rooi druk Bybels, die Engelse Bybels, wat Jesus' woorde in rooi druk, nee, dan sê hulle, nee, maar dit is nie so nie, jy moet nou mooi gaan kyk, as jy nou alles bestudeer, en alles uitgewerk het, en sovoorts, dan kom jy achter, dat daar is maar enkele sinnetjies, wat jy in rooi sou kon druk, daar is ander sinnetjies, wat daar sou staan van, weet wat Jesus gesê het, wat nou dalk kon wees, hy kon dit dalk gesê het, en dan druk hulle dit sê nou maar in blauw, nee, of en as hy nou sê, weet, daar is een kans, 1% kans, dat hy sê, dan druk jy dit nou in pink, nee, en dit wat hy definitief nie gesê het, nie sal jy nou in groen druk, nee, en dan is alles groen, jy weet, en so, en dan sê, ey man, en hulle is verskrikkelijk beïndruk met hulle self, met al hierdie navorsing wat hulle doen, jy weet, en dan ken hulle die skrifte, hulle ken die swart op wit, en hulle ken alles, maar hulle ken nie vir Jesus nie, want hulle het Jesus nog nie ontmoet nie. Jy sien, want as ek die woord van God of oorskat dalk aan die een kant, of onderskat dalk aan die ander kant, dan loop ek op dwaalleer en goeders uit, nee. Jy sien, ek wil gou ietsie sê, maar julle moet nou, ek beloof ek sal het nou achterna verduidelik. As jou veiligheidsgordels vas. Ek wil sê, die Bybel is nie die woord van God nie. Julle right. Ek sal nou verduidelik wat ek bedoel. Daar staan in Johannes 1 vers 1. En arche enologos. Kai logos en proston theon. Kai theos enologos. Wat en as het in Afrikaans vertaal word sê, in die begin was die woord. Nie die Bybel nie. Die woord, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God, en dan praat hy daar oor, en sê hy hoe dat die woord, door die woord te praat, het God in Christus alles tot stand gebring, geskep, Jesus is met ander woorde die tweede persoon van die goddelike drie-eenheid, door wie die Vader alles geskep het, door net een woord te sê, en dan staan daar later, en die woord het vlees geword, en onder ons kom woon. Met ander woorde, Jesus is die woord van God, en die Bybel is die woord van die woord.
Want die Bijbel getuig van daardie woord. Die Bijbel vertel vir ons wie God is, wie Christus is, zodat ik op grond van die getuienis van die woord, hierdie woord, die woord van God, Jesus, kan leer ken, zodat ik met hom in een verhouding kan leven. Maar broer en sister, as ek nou sê, ek ken Jesus, dan beteken het met ander woorde meer as net kennis, een kop ding, een cognitieve ding, dit beteken meer as een emotionele ding, dat ek alles emotioneel beleef en alles nie. Nee, om Christus te ken, beteken dat ek soos hy word. As ek hom waarlik ken, dan word ek soos hy. Ek lees in 1 Johannes 2 die woorde, daar sal staan, dit skrywe ek aan julle, my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie. So die wonderlike ding nie, dat die Here sê ons sonde bring skeiding tussen ons en God. Hy sê, as ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar en is sy woord nie in ons nie. Hy sê, nou skryf ek hierdie dinge vir julle kinders, dat julle nie moet sondig nie. En as een van julle sondig, ons het Christus die regverdige as ons voorspraak by die Vader. Met ander woorde, as ek in die situasie is waar ek sonde doen, dan weet ek dat my verlosser, Jesus Christus, die regverdige, vir my voorspraak maak by die Vader. En daarom wil ek nie sonde doen nie, want ek wil hom nie teleerstel nie. My verhouding met hom is met ander woorde op 'n punt waar ek sê, maar ek is so dankbaar, ek is so beïndruk deur sy goedheid en sy genade, dat ek wil ophou sonde doen. Ons het 2 onderwysers gehad op hoërskool, en dit was lank terug hoor, ek meen dit was, die dooie see was nog net bietjie siek, so lank terug was dit, nee. Toe het ons 2 onies gehad, wie sy huiswerk ek altyd gedoen het. Die een was meneer Pool, hy was een van ons adjunkhoofde. Putte, as jy nie jou huiswerk gedoen het nie, nee, hy vra nie vra nie, jy sak vir 3. En meneer Pool het met sy linkerhand geslaan, want ons het geglo, dit was nou die legende, nee, ons het geglo, hy mag nie met sy rechterhand slaan nie, die departement het om dit verbied. As hy met sy linkerhand slaan, dan is dit nie so erg nie. Bata, maar hy het veel geslaan, jy weet. Met andere, ek doen sy werk, sy huiswerk uit vrees vir hierdie man. Ok, ek moet hom net sê, die ander adjunko was my skoonpa, en ek het om sy goeie boekies te bly my best gedoen, ek het gelukkig nie by hom 'n vak gehad nie. In elk geval, die ander onderwijzer van wie ek praat, is ons Engels onderwijzeres, Mrs. Camps. Nou, Mrs. Camps is in Engeland gebore, sy is regtig a lady, nie, a lady van 'n vrou, prachtige vrou, met so 'n mooi hart. Sy het nooit op ons geskree nie, sy was altyd vol liefde, en haar huiswerk het ek gedoen, want ek het vir haar soveel respek gehad, ek was so dankbaar, ek wou haar net nie teleerstel nie. En dit is wat hier staan, nie, dat Christus my regverdige verlosser voorspraak by die Vader, dat hy daar is, ek in 'n verhouding met hom kan lewe, ek deur hom vergewe is, en dat ek kind van God geword het op grond van wat hy gedoen het. Maar nou sê ek, om hom te ken beteken dat ek soos hy word,
So as bykie verder lees in 1 Johannes 2 staan daar, as ons die geboeie van God gehoorzaam, weet ons daaraan dat ons om ken. Nou die geboeie van God gehoorzaam in die context is om lief te hê. Jy sal sien, as jy dit nou verder gaan lees by die huis, hoop ek, dit gaan oor die gebod van die liefde, nee. So as ek sê ek ken hom, maar nie lief het nie, is ek 'n leenaar en die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord echter gehoorsam, in hom met die liefde van God werkelijk sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos wat Jesus gelewe het. Met ander woorde, hoor julle die dimensie van Christus, om Christus te ken, gaan oor om in hom te wees, soos wat hy in ons is. Met ander woorde, om in Christus te wees, om hom te ken, beteken, ek is in hom, en hy is in my, daarom moet ek lewe, soos wat Jesus gelewe het. So my vraag vanoggend vir jou, broer en suster, jy wat bely dat Jesus jou Here is, hoe sien mense dat jy Christus ken? Sien hulle dit in die manier waarop jy optree? Sien hulle dit wanneer jy uitreik na iemand wat minder bevoorreg is? Sien hulle dit wanneer jy dit wat jy het deel met mense wat nie het nie? Sien hulle jou bemoeienis, jou betrokkenheid by mense wanneer jy daar 'n arm om 'n skouer kom sit en sê, maar ek bid vir jou, of ek staan saam met jou in die nood, of wat ook al nie. Met ander woorde, om soos Jesus te lewe, kenmerk van om Jesus te ken, is om soos Jesus te lewe. Tweede ene is om die opstandingskrag van Jesus persoonlik te kan beleef en te kan ervaar. As ons in die Bybel lees, in die Nuwe Testament lees van die opstanding van Jesus, nee, dan lees ons van Jesus wat opgestaan het uit die dood as oorwinnaar oor die dood en oor die sonde. Hy het klaar gespeel met die sonde, staan daar op een plek, nee. En nou kan ek soos hy as oorwinnaar leef. In Christus is ek meer as oorwinnaar. En kan ek, met ander woorde, die stryd teen die sonde wen? Kan ek soos 'n oorwinnaar leef, soos 'n nuwe mens? Die ou dinge het verby gegaan, die nuwe het gekom. Ek lewe soos 'n nuwe mens, want ek het geen verpligting om sonde te doen nie. Want in Christus het ek opgestaan en leef as ek as oorwinnaar oor die sonde. Maar daar's ook 'n half lekker het my so persoonlike behoefte in hierdie gedeelte wat sê om die opstandingskrag van Jesus persoonlik te kan beleef, te kan ervaar, soos wat die tekst sê, nee. Kom ons kyk eens weer so vir 'n oomblikie daar. Hy sê om die krag van sy opstanding te ondervind, te kan ervaar. Weet julle, ek dink nou maar net aan die krag van die opstanding wat kom staan teenoor die sogenaamde mag van die dood. Want hoeveel kere jy jouself al vasgeloop, het jy sê, maar wat gaan word? Ek het my werk verloor. Ek het my werk verloor in 2012. En vir myself gesê, maar wat nou? Waar jy nou? Daar is al die deure vir my toe. Weet julle, en hoe wonderlik het hier die Here met opstandingskrag, met leweskeppende krag, deure oopgemaak, vensters oopgemaak, dat ek weer kan asemhaal nie, dat daar vir my 'n toekoms is, want
die dood se mag is gebreek. Waar is jy vandag? Jy het dalk iemand wat vastgeloop voel. Weet dat die Here met opstandingskrag vir jou deure oopbreek sodat jy kan lewe. Dan die derde ene gaan oor die leiding om deel te hê aan sy leiding. Met ander woorde, as ek sê, ek ken vir Christus, ek leef in 'n verhouding met die Here, dan kan ek die leiding van Christus nie ontsnap nie. Om deel te hê aan sy leiding is uit dankbaarheid vir en vereenselwiging met die pad van leiding wat hy in my plek geloop het. Dan word ek kan nie dit net so op 'n afstand hê. Net so op 'n afstand vir Jesus ken, maar nie volledig boots en al gaan inklim in wie hy is en wie hy in my is, sodat ek selfs my gaan vasloop in lyding in hierdie wêreld. Ons kan nou vandag sê, ja, maar dit is, ons is baie gelukkig in Suid-Afrika, dit is waar, dat ons nie hoef te ly vir Jesus nie. Maar wie van julle het al 'n afjak gekry in 'n geselskap, omdat jy 'n Christen is, omdat jy 'n ander standpunt het as die ouens van die wêreld? Sien, daar ly jy vir Jesus. Ek kan miskien die vraag omdraai en sê, hoekom ly jy nie? Is dit nie dalk omdat jy nou maar net soos die wêreld lyk nie? So, ag, daai ou is al raad, jy weet, ons kan met hom werk, hy is een van ons, hy doen die dinge wat ons doen. Nee, as jy Christus ken, dan lyk jy anders, dan leef jy op 'n ander manier. Ek het gewonder, wat sou die slegste werk wees, wat 'n mens kan doen? Ek hoor iewers te lees ek van iemand wat sê, die ondankbaarste werk wat jy kan doen, is om 'n wagter te, wat is 'n wagter in Engels, 'n kelner te wees, nee. Om 'n kelner te wees, wie die arme mense wat met hierdie mense werk, met die kliënte werk, ai, die manier waarop hulle verneder word, en wat hulle sê, en dan, en goeders wat hulle doen, en al die goede, nou moet, die kelnerkie moet nou maar vriendelik wees, want sy moet nou daarom 'n bietjie 'n tip kan kry, en dan stap hierdie ongeskikte wese uit, sonder om maar 'n tip te gee ook, jy weet, en swaar werkies daai. Maar toe ek nou by myself gedink, miskien is daar 'n werk wat nog slegter is as dit. En ek is nou bly dat ek nie nodig gehad het om by die mislike paliteit sulke werk te doen nie, die mislike paliteite wat nog die emmerstelsel het, nie. Ek kan nou moeilik hier so kan kom staan vanoggend en sê, ek is die emmerman. Ek sal bietjie skaam wees vir dit, nie. Nee, maar weet jy, Paulus het 'n ander idee van die slegste werk wat daar is wat 'n mens kan doen. Hy sê, die slegste werk wat jy kan doen is om 'n sendeling te wees. Om 'n getuie te wees. Ja, julle is almal sendelinge. 'n Getuie te wees van Jesus. Hoor wat sê Paulus? Hy sê, ek was dikwels op reis as sendeling of as getuie en in gevaar. Daar was gevare op see, gevare van riviere, gevare van rowers, gevare van my volksgenote, gevare van heidene, gevare in die stad, gevare in die veld, gevare op see, gevare onder vals broers. Daar was vir my harde werk en swaar kry, dikwels nagte sonder slaap, dikwels honger en dors,
en dikwijls was ek sonder kos, sonder skuiling of bedekking teen die koue. Behalwe dit, alles was daar nog die dagse bekommernisse en die bezorgdheid oor al die gemeentes. As iemand swak is, voel ek asof ek self swak is. As iemand in sonde val, voel het asof ek deur die vuur gaan. So as daar dan geroem moet word, sal ek roem, maar dan oor my swakhede. Die God en Vader van ons Here Jesus Christus weet dat ek nie lieg nie. Aan hom kom die lof toe, tot in ewigheid. Ek sal roem oor my swakhede. Hy sê so 'n bietjie verder, hy sê, my krag kom juist tot volle werking wanneer ek swak is. Daarom sal ek liever oor my swakhede roem, omdat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede wat ter wille van Christus, want ter wille van Christus, want as ek swak is, is ek sterk. Daar is een ander teks, Filippense 4 vers 13, waar Paulus ook so luisgoed noem, en dan sê hy oor sy swaar kry, en dan sê hy, ek weet wat armoede is, ek weet wat oorvloed is, van alles is ek, het ek ondervinding om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat deur elke teks wat ek buite verband aanhaal. Ook skies nie. Deur hom wat my krag gee. Julle ken mos daai teksie nie. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ek het so 'n ouetjie gehad vroeër in 'n belydenisklas wat 'n baie goeie atleet was. En hy het op hierdie teksie gestaan en gesê ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Wat beteken, ek het 'n edge, nee, bo die ander ouens. So ek gaan vinniger kan wees as hulle, want Christus gee my krag. Ek sien by die rugby, nou, dalk interpreteer ek het verkeerd, nee, maar as ouwe drie druk, en hy draf af, nee, dan, soen hy sy kruisie, en dan, wys hy, want ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ons moet daai teksie 'n bietjie anders skryf, nee, want daar sal staan, ek kan alles verduur deur hom wat my krag gee. Ek is in staat om alles te verduur, om uit te hou deur Christus wat my krag gee. Al die lyding, die swaar kry in hierdie wêreld, kan ek uithou, ek kan dit verduur, want Christus gee my krag. Hy is my krag. Ek roem net in my swakheid. Met ander woorde, om lyding te verduur vir Christus, beteken dat ek myself vereenselwig met sy lyding en uit dankbaarheid lewe vir die pad wat hy geloop het, sodat ek die ewige lewe kan hê. En dan die laaste ene is om vir ewig saam met hom in die hemel te lewe, nê? So daai teks wat nou sê deur aan hom gelyk te word in sy dood en dan in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Hy bedoel daarmee met ander woorde om deel te hê aan die ewige lewe omdat ek opgestaan het uit die dood. En sal opstaan en vir ewig sal lewe saam met die duisende der duisende, die miljoene der miljoene wat reeds daar rondom die troon van God staan en hom verheerlik. Daarby gaan ek ook wees. Ek het so 'n pragtige voorbeeld van 'n oom in ons gemeente gewees in Acacia. Oom Mani Marits. Nou, oom Mani was 'n baie interessante oom. Hy het vir my gewag in die oggende as ek kerk toe gaan. Ons
pastorie was op dieselfde terrein, op dieselfde plot als die kerk. En dan loop ek. Okay, daar was baie keer dat ek bietjie haastig was, dan loop ek sommer anders. Die keer dat ek by die kar gery, maar dit vat 'n bietjie tyd, nê. Nee. So om weer in te klim en die ding te start en dan om die hek te ry en so ek nou gaan ek daarom kerk toe, nê. Nee. Dan kom ek daar. Dan staan ouma nie en wag so langs die paadjie. En dan het hy altyd 'n storie, een of ander storie. Baie uit sulke Engelse goedjies gesê, sulke Engelse rympies geken. Dan sê hy vir my, vertaal dit in Afrikaans. En dan kom jy aan agter, maar dit is eintlik nie vertaalbaar nie, jy weet. En dan het hy my nou en dan lag hy so lekker en so. Maar een oggend toe ek kerk toe gaan, toe is hy nie daar nie. En ek gaan in en ek het my musiek gaan gee vir die oraliste en ek kom uit. En hier kom oom Mani aan van hy daar in Eden gewoon in Acacia nou. Parkeerterrein, hier kom hy aan. Maar ek sien, hy kom met 'n bedoeling. Kom hy na my toe. Hy sê vir my, dominee, die Here gaan my eer. Weet nou, probeer ek nou vinnig uitwerk, maar weet, is dit nou weer een van sy grappies of wat, ek verstaan nou nie wat die aangaan nie. Hy sê vir my, nee, hy lees daar in Psalm 23. Hy ontvang my soos 'n eregas. O, hy sê, en kyk in Psalm 73 staan daar, ek was nog altyd by u, u neem my aan die hand, en aan die einde sal u my in ere by u opneem. Met ander woorde, daar kom 'n dag wat ek van God eer kry, wanneer ek deel word van die skare wat opgestaan het, saam met Jesus, en 'n sitplek kry aan die tafel van die lam, die bruilofstafel van die lam, om daar as eregas in die teenwoordigheid van God te kan wees, om op te staan saam met Christus, beteken dat ek 'n ewigheid in die teenwoordigheid van God gaan wees. Dit sal nooit, maar nooit ophou nie. Broer en suster, om die Here waarlik te ken, beteken dat ek saam met Christus oorwinnaar word oor die dood en oor die sonde. Beteken dat ek soos Christus ly, omdat ek onwelkom is in 'n wêreld wat hom nie liefhet nie. Dit beteken dat ek soos Christus sal lewe deur liefde uit te leef. En dit beteken dat ek met vreugde, met blydskap kan lewe, omdat ek weet, ek het deel gekry aan die bruilofsmaaltyd van die lam. Amen. Kom ons dank saam. Ons goeie Vader, Here, baie dankie dat ons weet, dat ons in Christus kinders van God is, en dat dit nooit ophou nie, dat daar nooit 'n einde daaraan kom om kind van God genoem te word nie, en dat ons op pad is, terwyl ons hier is, op pad is na die heerlikheid, maar terwyl ons hier is, ook die heerlikheid vertoon deur liefde uit te leef en anders te wees as die wêreld. Here, dankie dat ons u kan vertrou deur die Gees om ons elke dag op so pad te lei. Word verheerlik in elkeen van ons se lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus.